Prijs die Heer. Nou wil ik jou vanmorgen in een heel andere dimensie vat. Ik wil graag met jou deel wat ons bezig is om hier te doen. Die Heer is bezig om een span bij elkaar te brengen voor herleving. Op die Westrand en in een Gauteng area. Vertrouw die Heer voor die Oostrand, dat het sal net sal oorspoel. Hierdie bijeenkomste het die Heer vir my gesê om te hou, zodat oor die volgende 5 maanden God mensen kan voorbereiden voor wat kom. En in lengte tijd zal ons die tent opslaan waar God sy moet gaan. Die volgende 5 maanden werk God in ons, bouw God in ons in. Is hier die plek waar ons in één geest en in één hart in die Heere gaan kom voor dit wat kom. Ons is nou zo 4 keer, denk ik, hier bij elkaar. Ik kan verkeerd wees. Ik het nou niet getel nie, maar je moet iewers daar rond wees. 4 of 5 keer. Iets soos dit. Nee. Maar die Heer is bezig om mensen in te brengen. Als mensen wat niet hier is vanochtend, nie, wat God ook mee bezig is. En die Heer is ernstig bezig op hierdie stadium om mensen voor te bereiden voor herleving. Dat is ook mensen wat ons net komt bezoeken. Wat niet noodwendig deel is van wat ons gaat doen, nie, en dit is recht, dit is oop vir almal. Dit is oop vir almal. Maar dat is ook een span. Dat is mense wat God roep en verbond in vir herleving wat kom. En so vanmorgen wil ik met jou praat, wie ook al jy is. Dit maakt niet rechtig saak nie, jy moet die geklank van Godse stem in jou eie hart hoor, maar die Heer het my opdracht gegeven vanmorgen. Die Heer is ernstig oor herleving. Ons het nou in Pretoria, die Heer vir ons het deur oopgemaak daar. Die jeugleier van Rassie Erasmus, vir die wat hom ken, sy ou pastoor nou al in sy 80s, was die jeugleier in sy dienste. Hy sê, God sê, ek moet jou help om in Pretoria weg te spring met die herlevingsdienste. Ek gaan jou bystaan en ek gaan jou help. Daar is een werking van God. Daar is een beweging van God wat kom. Daar is een skudding van die Here wat kom oor die hele deel. God is bezig met ons, want het moet in ons gebeur. En die Here geef ons 5 maanden, want God bedoelt bezigheid, broer. Oor 5 maanden vanaf gaan ons niet diensties hou nie. Sien, dis wat die Here moet deurwerk in ons. We're not going to have great crusade meetings. God gaan uit die hemel uit praat. God self gaan in die bijeenkomste wees en werk. God gaan alles skud wat geskud kan word. Alles. Die fundamente gaan bewe. Maar vir ons om daar te kom, moet God in my begin en in jou begin. En ons in een plek kry waar hy mense het hier wie hy kan werk. Want tot die mate wat hy in ons kan werk, kan hy deur ons werk. And if we're going to be wishy-washy, then that's exactly what the meetings are going to be. Wishy-washy. As God in ons kan werk, as ons ernstig kan raak met die Here, as ons onszelf kan wy en sê, Here, ek hoor die stem, ek voel die hartklop in my, ek besef dat God iets wil doen, en ek wil myself kom aanmeld vir diens, en ek wil sê, hier is ek, ek sluit nie by een kerk aan nie, ek sluit nie by een man aan nie, ek sluit by een beweging van God aan, en ek kom en ek sê, hier is ek, Here, voeg my in en voeg my by, werk in my wat nodig is om gedoen te word, dat ek diensbaar kan wees in die beweging wat kom. As ons daar kan uitkom, dan kan die Here werk, en ons gaan daar uitkom. Sien, ek is nie, ek verstaan, we not after people. Hulle hoef nie honderde te wees nie, hulle hoef nie, het maak nie saak nie. Die Here wys vir my Gideon, en hy sê, ek het 'n ramshoring geblaas, in die geest. God het een ramshoring geblaas. Nou, wanneer die Heere een ramshoring blaas in die geest, en mense kom by mekaar, en ons het nog niks geadverteer nie, hierdie mense wat hier sit, is allemaal mense wat direct contact het met ons, dis hoekom jy hier is.
Behalve vir hulle, hulle het ons op YouTube ontdek en so gevolg en gevolg en dis ook om hulle hier is. Hierdie bijeenkomst is nergens geadverteer nie. Die bordjie daar is net om te sê waar ons is en hy nie verby ry nie. Want het gaan nie nou oor die dienste nie, dit gaan nie oor die skares nie, dit gaan oor die versameling van mense wat in een hart en in een, dit gaan oor die boevertrek. Gaan nou oor dat ons in een hart en in een gees kom, dat ons uitverkoop aan die Here en dat ons besef wat God wil doen. Ons praat nie meer oor herlewing, ons praat nie meer oor wat gaan kom nie, ons is reeds binnen in dit. Ek is reeds binnen in dit, ek is in Godse maakproces. Voor die volgende 5 maanden sal ek daar blij dat die Here my maak. Want jy sien in elke beweging het God een unieke, he needs a unique vessel for a unique work. Voor elke seisoen moet God jou oormaak. Nou, Gideon, die horing het geblaas, die mense kom by mekaar. Hulle kom daar aan met hulle skilde en hulle swaarde en hulle spiese, hulle is reg vir oorlog. Ek voel vanmôre in my hart so, die skrif sê nie so nie, ek voel in my hart so, ek voel dat die Here daar deur Gideon vir hulle gesê het, luister, hierdie is een werk van God, want die skrif sê net vir ons, hy het gesê, julle wat bang is met huis toe gaan, ek denk hy het hulle vertel wat gaan gebeur. Ek dink, hy het vir hulle gesê, julle moet die spiese en lanse en die skilde en die sware moet julle by die huis los volgende keer, want God gaan nie daai goed nodig hê nie, jy gaan nie moet het geveg toe gaan nie, jy gaan sonder een spies, jy gaan sonder een skild en jy gaan sonder een swaard, dis Godse werk, en toe hierdie ouwens dit hoor, toe sê hulle, wokai, ek meen ons is nou net, hierdie klompie by mekaar, ons is in die duisende, maar hulle is in die honderde duisende. Dit het al klaar baie van my gevat, om tot hier te kom, met my spies, en ek kyk hierdie skarekie, en ek kyk die vlaktes daar, van die nasies wat hier is, en nou sê hy vir my, ek my spies by die huis los, en ek moet my skild by die huis los, en ek moet sonder een swaard gaan, we gonna get slaughtered. En hulle loop weg, en die ander manne bly oor, en die Here kyk hulle so, hy sê, Gideon, jy kyk met jou natuurlijke oë, maar ek kyk, en ek onderzoek die harte van mense, hier is heeltemal te veel manne hier by jou, baie van hulle, is nie saam met jou nie, ek gaan het vir jou wys, hy sê, kom, ons gaan rivier toe, hy sê, by die rivier, gaan ek afskei, wie saam met jou is, want hulle sê nie is reg broer, ek is reg vir oorlog, ons gaan, maar God sê, jy gaan die verrassing kry daarvoor, met hierdie man, kom ek gaan wys jou, en die Here bring hulle by die rivier, hy sê, kyk nou, ek gaan jou wys, hierdie manne wat so drink, is die manne wat ek nodig het, en hierdie manne wat so drink, moet jy huis toe stuur, 300 bly oor, en die Here sê, met hierdie 300, sal ek hulle verslaan, en die 300 kan nie gaan met die wapens wat hulle gewoonlik mee sou veg nie. Wanneer herlewing kom, when genuine revival comes, God will unclothe you of everything that you have as a talent. Alles wat jy nie natuurlijke kan doen, of jy nou goed kan preek, of jy nou dit, die Here gaan vir jou sê, sit die wapens neer. Sit neer wat jy goed kan doen, want ek wil nie die so deur jou werk nie. My krag gaan werk. Nou hoor wat ek vir jou sê. As jy jou Isak vir God gee, wat maak hy met hom? Maak hy hom dood? Hy maak hom lewendig en kragtig. Hy maak hom bonatuurlik. Skielik speel jy nie meer jou instrumentjie nie. Nie soos jy gewoonlik speel, in elk geval nie, skielik sak God op jou neer, en jou Isak word een bonatuurlijke wapen in die gees, en inspiratie vloei in jou in, en jy speel, en jy verstaan nie eens wat jy speel nie, en hoe jy speel nie, en hoe jy daar uitgekom het nie, en jy sal nooit meer so kan speel nie, maar terwyl jy speel, klim die duivels uit en hart loop.
Want God werkt nou. Jij kan fantastisch preek, man. Maar als jou Isaac voor God gee, dan ga jij niet preek nie. God gaan spreek. God gaan spreek. En soos die woorden bij jou mond uitgaan, so gaan die werkingen van God plaasvind in die levens van mensen. Soos woorden gaan uitgaan wat sê, God genees, gaan mensen in die rolstoel opstaan en die krikke weggooi, want God praat. Het is nie jy wat preek. En die Heer het vanmorgen vir my opdracht gegee, gesê, ek wil hê vanmorgen. Je moet mensen roep tot bij die rivier. Want je kan niet deel wees van wat God gaan doen als jouw hart niet in die zaak is. Nie. Ons is niet bezig met diensten nie, en ons is niet bezig met de bediening. Nie. Ons is niet bezig om een kerk op te zetten. There is nothing you can join here. You can only join in. Ons is bezig met een goddelijke wonderwerk wat gaan gebeuren uit die hemel, herleving in die Weesland, herleving in Gauteng, herleving wat gaan uitkring en elke ander plek gaan tref in Suid-Afrika en wat op die ou einde van die dag sal spring oor oseane. As jy vanmorgen van my sê, ek kan het nie sien nie, ek kan het nie glo nie, kan jy my huis toe gaan. Dan skei die Here jou af. As jy vanmorgen sê, ek glo dit, ek kan het nie in my natuurlijke mens verwerk nie, maar in my gees voel ek dit, en in my gees sê ek, ja, dan sê ek, jy is by die eerste scheiding voorbij. Dis die eerste scheiding, en daar was ons verskillende scheidings. Die tweede scheiding sê die Here vir my, mense moet bereid wees om te onderwerp onder my gesag. En hulle moet een van hart wees met jou. Jy sien, dit is waar Godse toets inkom. Jy kan vir my sê, ja, ek is saam met jou. Ja. Maar God gaan vir jou by die water bring. En hy gaan in jou hart inkyk. En hy gaan sien of jy waarlik ja sê in jou binneste. Of jy waarlik een van gees, een van hart is, of is daar so bykie van een ietsie in jou wat nog so maak, dan sê die Here, kan nie saamgaan nie. Jy kan nie saamgaan nie. Want dis eenheid in die gees. Soos ek uitverkoop, moet jy uitverkoop. Ons moet saamgaan. Ons kan nie verskil nie. Ons kan nie in die boventrek wees, sonder om op plek te kom, waar ons sê, Here, werk uit my uit, wat ook al in die pad staan, dat ek eendragtig in die gees, een met u kan word, en een kan word met hulle wat om my is, sodat die gees in ons uitgestort kan word, sodat ons kan gaan, bekrachtig met die Here. As daar nie eenheid is nie, it's not going to work. And I'm not here to play games, folks. I'm not here. Ek sal by myself gaan. Die Here weet, ek sal by myself gaan. Maar ek glo nie, dis wat God wil hê. Ek het in die verlede by myself gegaan. Net ek en die Here. Want ek kon nie mense kry wat ernstig is met God nie. Maar ek hoor God blaas 'n basyn. En ek glo my hart as mense wat reg is. Ek glo as mense wat God op ander plekke voorbereid het. Soos hy my voorbereid. Wat in hierdie seisoen reg is om te sê, I want to go with God. Want die plan van die Here was nog nooit een enkel plan nie. Ja, God het profete opgerig. Ja, daar was individue. Maar daar is ook seisoene wat die Here mense 2-2 gestuur het. Daar is ook seisoene wat daar mense was wat saamgekom het in een hart en een gees en wat God kon gebruik. En ek glo, hier is een van die tye. Glo, die Here wil jou gebruik, het jou nodig. Maar jy moet bereid wees om te sê, ek sal in eenheid kom met wat u doen, en I will submit myself under the leadership. Jy sien, Gideon se manne moes Gideon erken. En weet jy hoe dit gebeur? Was 'n wonderwerk. Weet jy hoekom sê ek is 'n wonderwerk? Waar kry die Here Gideon? Hy kry weg. Hy is 'n lafaard. Niemand volg een lafaard nie, broer. Nommer 2,
Toen die engel met hom praat, toen sê, ek is die geringste en my familie is die geringste. Ons het niks, ons het niemand nie. Jy is by die verkeerde man. En die engel sê vir hom, Gideon, gaan dan in die krag waarmee ek jou stuur. En die woord val in Gideon se hart. En hy blaas die basyn. En een bonatuurlijke ding gebeur. Mense sê nie, oh, dis mos Gideon nie. Die lafaard. Gideon, die geringste. Hulle kom aangehardloop. En hulle meld aan vir diens. Net God kan dit in jou hart werk. Jy kan vandag vir my sê, I will submit unto you. I will come around you. I will support you. And I'll run with you. En jy kan deur jou tanden van my lieg vanmorgen. Want die eerste keer wat ons gaan vaste, dan sê jy, kwaai. Die eerste keer wat ek denk moeiliker, nee, ek is klaar, ek waai. Jy sien, net God kan het moontlik maak in jou hart, dat jy sê, ek wil eenheid hê, ek wil Godse plan hê, ek wil deel daarin, and I will do it God's way, the way God's destined to be, I will fall into place with God, en ek maak myself aan die Here vas, om saam met hierdie man te stap, in hierdie seisoen, net God kan het vir jou doen. En as die Here dit vir jou gedoen het, sal jy een van die 300 wees wat sê, ou broer, come hell or high water. I'm running next to you. Ons gaan die kruitvat breek. Ons gaan die fakkel aansteek. Ons gaan die trompet blaas. En ons gaan die, we'll scatter the enemy. You believe that God wants to scatter the enemy? Geen politieke partij gaan het recht krijgen. Nie. Jy kan jou kruisie gaan trek net waar jy wil. Die verandering gebeur hier. We as the church, we as the kingdom people of God, need to go out in the power of God, so that men's hearts may be changed. Dis waar die verandering kom, en die Here is besig met die werk. Nou vanmorgen die Here my opdracht gegeen vir my gesê, ek wil hê vanmorgen, jy moet mense afskei, ek wil hê jy moet die uitnodiging maak, en ek gaan dit doen vanmorgen. En as God met jou praat, en jy weet voor die Here, jy is reg, ek kom staan jy vanmorgen hier by my, en ek gaan jou salf, ek gaan jou insalf in die werk van God. As jy nie reg voel nie, dan kom jy nie. Dit maak nie saak hoeveel kom en hoeveel bly nie. Want dit is nie my werk nie. Ek probeer nie mense vergader nie. Ek werk wat ek nou doen, in gehoorsaamheid aan God. Die Here sê vir my, wys my Samson, onthou wat het met Samson gebeur. Sy broers het hom vastgemaak en aan die vijand oorgegee. Onthou dit? Wat het hulle vastgemaak? Het hulle man vastgemaak? Wat het hulle vastgemaak? Hulle die salwing van God vastgemaak. Hulle die werking van God vastgemaak, sy eie broers. Die Here sê vir my, het is tyd, dat julle ophou om mekaar vast te maak. Het is tyd, dat julle ophou om die gees van God vast te draai, omdat jy nie wil, en dan maak jy hom vast, en omdat jy dit so wil hê, dan draai hom vast. God sê, maak jou wil los, dat my gees kan beweeg. Maak jou wil los, dat ek kan werk. Kom uit jou eie denken uit, kom uit jou eie plan uit, maak los, dat ek kan werk. Kom in, word deel. Die volk moes achter hom gestaan het. Die volk moes vir hom gestaan het, dat God kon werk. Die Here sê vir my, die enigste band waar jy mee vastgebind moet word, en wat jy moet toelaat in jou leven in hierdie tyd, is die band tussen een Jonathan en een David. Want jy sien, hulle het in verbond gekom, en in verbond, dan draai jy ook so, een touw of een ding, om daai twee arms, en sê, ek en jy is aan mekaar verkleef, en ek sal jou erken. David, ek is eindelijk die opvolger, maar ek gaan jou erken, want God het jou gesalf. I will acknowledge you, en ek en jy is aan mekaar vast verkleef, maak nie saak, wat kom nie, I'm with you. En die Here sê vir my, dis wat jy nodig het. You need people like that, who's not going to speak from the mouth, but who will cut covenant with you.
So vanmorgen, kom ons sluit ons oë nou. In opdracht van die Heere gaan ek jou kans gee om in jou eie hart uit te werk wat God vir jou sê om te doen. Nie wat ek vir jou sê, nie wat ek van jou vraag nie. Jy moet vanmorgen by my heel voorbij kyk. En jy moet vanmorgen voel wat die Gees vir jou sê. Praat God vanmorgen met jou. Roep God jou vanmorgen uit tot diens. Roep by jou om aan te meld. Die wapens wat jy mee gaan veg is nie jou wapens nie. Is Godse wapens. Die kracht wat jy in gaan opereer is nie jou kracht nie. Dis Godse kracht. Dis nie wat die Heere vir jou vra nie. Hy vra nie vir jou is jy goed genoeg nie. Hy vra nie vir jou is jy ingebid genoeg nie. Is jou swaard skerp vermoorde. Is al die goed reg in jou lief. Dis nie wat hy van jou vra nie. Hy vra vermoorde, ek blaas een bassein en ek wil hoor of jy sal antwoord gee. Want die kracht kom uit my uit. Die wapens kom uit my uit. Die werking kom uit my uit. Maar ek soek bereidwillige harte vermoorde. Soek bereidwillige hart, en ek gaan nie lang tyd neem nie, as die Heere nou met jou praat, kom staan hier by my, en ek gaan jou salf vanmorgen insalf, as deel van hierdie beweging, jy sê die Heere roep my op, ek voel dit, I'm gonna respond, kom staan net hier voor, kom staan net hier by my, net hier so, Timotheus, dank die Heilige Gees, Sarabas Turukusta, Zie is to kusta ja man, elkeen vir homself vermoorde. Elkeen vir homself vermoorde. Jy moet vermoorde vir jouself hoor. Jy moet vermoorde besluit of jy aan God vasmaak. Sakusta ja man do ustarabasto yo. Jesus, dankie, laaste geleentheid, dankie my koning, elkeen vir homself, jy kom op grond van net dit wat God vir jou sê, geen mens, hoor vanmorgen wat die Heere sê, Jesus. Dank Jesus. Ek moet jou by jou naam geroep het vir so tyd soos nou nie, my kind. Jesus. Dankie koning. Dankie Heer, ek salf haar net vanmorgen. Ek salf haar in die seisoen. Heer, sy sê na Isaac vanmorgen neer en sy sê, o God, ruk my in die openbaring in wat ek nie ken nie. Bemagtig my vanmorgen op een manier wat ek nie ken nie. Sluit die hemel oop vir my vanmorgen op een manier wat ek nog nie gesien en ervaar het nie. Laat die wonderhand van God vanmorgen uitgestrek word en ek bid het oor elke een nou hier. Jy hoor hier die gebed, want het kom oor elke een van julle nou. Sit jou handen voor jou uit. Hoor wat God sê vanmorgen. Jou Isaac is op die altaar. En vanmorgen ontvang ek jou offer. En ek sluit vir jou een dimensie oop wat jy nie ken nie, en ek kan jou in een verrukking van my inruk wat jy nog nooit in was ingetrap het nie. Daar is een werking van my wat kom wat jy nie ken nie. Maar jy sal oor mure spring, sê die Heere. En jy sal koperboe buig. Karababas, toromosta, geen muur, geen stadspoort sal voor jou stand hou nie. Maar deur my kracht sal jy om uitruk en om een kant toe gooi. En groot verlossing sal kom as gevolg daarvan dat ek in werking kom in jou leven in hierdie tyd. Herlewing is op julle. Dis op julle en dis in julle, sê die Heere. Kyk voorwaar stuur ek julle in hierdie seisoen.
En die getuie sal uit die monde kom van hulle wat in verbasing op die strate sal staan en sal aanskou hoe die werkinge van God in en deur julle sal werk. En verseker sal hulle erken dat julle in die boopvertrek met my was en dat die geeswerking bo die natuurlike verwek is in julle binneste en dat die woorde wat uit julle mond kom, uit my mond kom as geeswoorde van krag. Elke oor sal dit hoor en dit verstaan. Elke mens sal my hoor praat in sy eie taal, op sy eie vlak, in sy eie gebied, maar die woorde sal uit my kom. Die krag in die woorde sal uit my kom. Dit sal Godspraak wees in die lewens van mense, oral, van alle tale, van alle volke, sal hulle my hoor praat. Handu starabaskiri, by die duisende sê God, sal hulle in die koninkryk ingeruk word deur my krag. By die duisende sê die Here, sal my gees hulle oorweldig. En hulle sal meer as hulle harte gee. Hulle sal hulle hele lewe sal hulle neerlê. Hulle lewe sal hulle neerlê vir my. En ek sal my lewe deur hulle kom neerlê vir hulle broers en hulle susters. En een eenheid wat ongekend is, sal onder hulle ontstaan. En groot genade sal oor hulle heers en neersak, sê die Here. En die wereld sal weet dat God in hulle midde is. En magtige tekens en wonders en wonderwerke sal in demonstrasie wees in hulle midde. En geen leen gees sal onder hulle gevind word nie. Maar hulle sal een wees van gees en een van hart. En die vrees van die Here, Here sal in hulle midde wees, spreek die Here. God spreek dit oor jou lewe vanmôre. God maak dit los oor jou vanmôre, soos ek jou kom salf vanmôre.